Hy sê in die Amplified dit so. Ek wil dit weer lees as Isaiah 26 verse 4. Hy sê, "So trust in the Lord, commit yourselves to him, lean on him, hope confidently in him forever, for the Lord God is an everlasting rock, the rock of ages." Mense, Jehovah is the rock of ages, the undefeatable one, the eternal strong one. Die implikasie van hierdie vers, mense luister, dat mense, selfs getroue mense, soms onbetroubaar is. Maar God is altyd tot in ewigheid, gister, vandag, tot in ewigheid getrou. En daarom, mense, is die beste plek waarheen ek en jy kan gaan, na die Here toe, wanneer ons in die nood is. Hy wat op die Here vertrou, sal wees soos 'n boom wat langs 'n waterstroom geplant is. Mense, ek en jy moet vanmôre weet, hy is die bron oor al die eeue heen, en hy is ook vanmôre die bron vir ons, soos wat ons vanmôre hier.